Johannes 12. Ons buig ons hoofde voordat ons lees. Ja, Here, hoe wonderlik om by mekaar te kan wees en te kan weet dat U woord met ons gaan praat. Want dit is 'n lewende woord. Dit is 'n kragtige woord. En ja, Here, die woordverkondiging, weet ons, deur al die eeue het altyd sentraal gestaan. Omdat ons glo dat deur die dwaasheid van prediking word mense gered. En daarom, Here, is dit vir ons absoluut die hoogtepunt om stil te raak rondom U woord en te sê, Here Jesus, praat met ons. Ons wil werklik waar vanmôre hê dat deur die woord dat ons die stem sal duidelik hoor. Dankie, Here, dat dit U is wat praat. En daarom weet ons, Here, dat hierdie woord nie leeg sal terugkeer nie. Maar waar dit gaan, verander dit, vernuwe dit. Soos 'n lewensstroom wat deur 'n dor aarde vloei. Ons wil ook saam vir U loof en prys vir die reën die afgelope tyd. Dit is vir ons so wonderlik, Here, dat U vir ons voorsien, ook met die fisiese. Dankie vir die reën. Ons loof en prys U naam. Amen. Johannes 12, ons gaan lees van vers 1 aan. En Jesus het 6 dae voor die Pasga na Betanië gekom, waar Lazarus was, wat dood gewees het, en wat hy uit die dode opgewek het. Hulle het toe vir hom daar 'n maaltyd berei, en Martha het bedien. En Lazarus was een van die wat saam met hom aan tafel was. En Maria het 'n pond egte baie kosbare nardussalf geneem, en die voete van Jesus gesalf, en sy voete afgedroog met haar hare. En die huis is vervul met die reuk van die salf. Toe sê een van sy disippels, Judas Iskariot, die seun van Simon, wat hom sou verraai, waarom is hierdie salf nie vir 300 pennings verkoop en die geld aan die armes gegee nie? En dit het hy gesê nie omdat hy oor die armes besorg was nie, maar omdat hy 'n dief was en die beurs gehaat het en die bydraes geneem het. Toe sê Jesus, laat haar staan. Sy het dit bewaar vir die dag van my begrafnis. Van die armes het julle altyd by julle, maar my het julle nie altyd nie. En 'n groot menigte uit die Jode het verneem dat hy daar was en het gekom, nie alleen ter wille van Jesus nie, maar ook om Lazarus te sien, wat hy uit die dode opgewek het. En die hoëpriesters het besluit om Lazarus ook om die lewe te bring, omdat baie van die Jode deur hom weggegaan en in Jesus geglo het. Net tot sover. Ek hoop jy kan onthou dat ons al vir mekaar gesê het dat die verhaal van Maria Magdalena vind baie vroeër in Jesus se bediening plaas as wat Johannes dit stel. Ons weet dit ook omdat dit wat vooraf plaasvind met Lazarus se dood, hoe Maria deel was van die verhaal, hoe die mense van die Jode afgekom het na Martha en Maria toe, hoe hulle gesit het by Maria, dat op hierdie stadium was daar 'n ander karakter van wie Maria is. Mense het anders daarna gekyk. So, ons sien uit Lukas ook uit, dat die verhaal van Maria Magdalena, wat Jesus se voete salf, baie vroeg in sy bediening plaasgevind het. Maar nou sit Johannes hierdie verhaal hierso op hoofstuk 12. En die rede daarvoor is omdat Johannes besig is om anders as die ander 3 evangelies, wil hy 'n bepaalde teologie van die begin af vir ons leer. En julle het oor en oor, het julle nou saam met ons die pad gestap vir Johannes, van hoofstuk 1 af, waar dit oor en oor vir ons vertel het, dat al die werk wat gedoen word gedoen deur wie? Deur God. Sien, vanmôre gaan jy hier sit en jy gaan, as jy nie al die ander preke gehoor het, jy gaan jy sê, Johan, maar die Here doen alles. Ek wil vir jou van die begin af sê, dit is wat ons die afgelope tyd oor en oor gesê het. Wedergeboorte vind plaas deur die Heilige Gees se werking. Hy waai waar hy wil. Ons hoor sy geluid, maar ons weet nie waar vandaan hy kom nie. So is elkeen wat uit die Gees
gebore is. Ons weet dat God die Vader het ons alreeds aan hom behoort voor die grondlegging van die aarde. Ons het laasweek weer daarna gekyk. Tussen dit het ons die heeltyd hierdie verklaring wat mense maak, hulle glo. Hulle glo en hulle glo. En Jesus wat van hoofstuk 2 af vir ons gesê het, dit sê ek omtrent elke week, van die sy begin af vir ons gesê het, hy het nie sy vertroue in hulle geplaas het nie, want hy het hulle harte geken. Dis nie 'n verklaring wat geloof wys nie. En daarom die geloof wat hulle geopenbaar het, was nooit die geloof wat God van praat, wat 'n reddende geloof is nie. En jy gaan dit weer sien in hierdie verhaal, want in hierdie verhaal is daar 'n klomp karakters wat God gebruik in hierdie verhaal van Maria Magdalena om vir ons te wys hoe mense reageer op wie hy is. En die heel eerste ene is Maria Magdalena. Nou dis heel moontlik Saterdag aand, is die aand van die Sabbatsdag. As dit aand raak op Sabbatsdag, dan kan jy weer begine werk. So Martha wat besig is om te werk, is 'n teken daarvan dat die 6de dag voor sy kruisiging min of meer die dag was, dat Sabbatsdag was, en net na die son onder is, sodat Martha kan weer begine werk. So ons is op Saterdagmiddag. Die heel laaste klomp hoofstukke van Johannes gaan van Saterdag af tot Sondag. Min of meer 'n week se gebeurtenisse wil Johannes indruk in die laaste klomp hoofstukke. Hoekom? Want dit is die belangrikste. En hy gaan vir jou wys wat die prys is van die evangelie. Wat die prys vir jou is van die evangelie en wat die prys vir Christus is van die evangelie wat hy sou bring vir ons. So heel eers het ons nou vir Martha. Martha is besig om te bedien. En sy is besig om kossies te maak, en sy het op 'n stadium het sy ook so kossies gemaak, onthou julle, en sy was kwaad gewees vir Maria, want Maria het haar nie gehelp nie. Dis asof Maria altyd besef het, Jesus is soveel meer as wat Martha besef. Martha wil dit net lekker maak. Martha wil die hele tyd daar wees, sy wil kossies maak, sy wil hom bedien en alles. En Maria se bediening is soveel meer. Die koste van Maria se bediening is baie meer as die koste van Martha wat net rondhardloop en kossies maak. Maar vanmôre gaan ons nie baie oor haar gesels nie, want die fokus is Maria. Voor dit het ons nou vir mekaar gesê in hoofstuk 11. Ons moet net al die karakters by mekaar bring. Voor dit het ons al gepraat van Caiaphas. Onthou jy Caiaphas en die res van die leiers? Hulle het klaar die prys bepaal van Jesus. En die prys van Jesus was, hierdie prys vir Jesus om aan te hou, aangaan soos wat hy aangaan, is te duur. Dit gaan die res van ons volk en nasie sy einde kos. So kom ons kry net vir Jesus uit die weg uit, die prys wat dit gaan vat om Jesus te laat aangaan in hierdie wêreld saam met ons, gaan net te veel wees. Kom ons raak ontslae van hom. Teenoor hulle staan Maria. En Maria het nie 'n saak met 'n prys nie. Die waarde van Christus kan nie bepaal word deur geld. Jy sien, as jy verstaan waar Maria vandaan kom, Lukas vertel vir ons bietjie meer van hierdie vrou en waar sy vandaan kom. As jy nou na Lukas gaan kyk, Lukas 8. Lukas 8. Lukas 8 vers 2. Lukas het nogal ongelooflik, as jy Lukas deurwerk, sal jy sien, Lukas bring mense in wat uitgestoot word deur die wêreld, veral vroue. Vroue is 'n belangrike karakter in die verhaal van Lukas. En daarom wil Lukas vir ons mooi vertel, wie is hierdie vrou? Natuurlik al hierdie vroue het vir Jesus bedien en vir hom gehelp met geld,
En dan vers 2. Ook sekere vroue wat genees was van bose geeste en siektes, Maria wat Magdalena genoem word, uit wie 7 duiwels uitgegaan het. Okay, so daar was 7 duiwels in Maria gewees. Ons weet ook dat die verhaal in Lukas word vir ons vertel dat daar 'n man was wat vir Jesus uitgenooi het. Hierdie huis waar Jesus was in Betanië het behoort aan 'n Simon. Simon was 'n fariseer gewees. Die interessante van Lukas is, Lukas vertel vir ons dat Simon iemand was wat melaats was. En dis 'n amazing verhaal, as jy eintlik na Lukas gaan kyk, is Lukas vertel vir jou, hierdie hele gedagte tussen 'n man wat melaats was, wat 'n fariseer is, so dit beteken hy kon nie 'n fariseer meer wees nie, want hy was melaats. Teenoor 'n vrou wat 7 duiwels ingehaat het, en Jesus wat op die ou einde, ons gaan nou daarby uitkom, hierdie twee se pryse teenoor mekaar afspeel. Hoe dankbaar moes Simon nie gewees het? Daar's 'n geskiedenis, daar's 'n verhaal in die kerk, dat Simon die vader was van Lazarus en Martha en Maria. En daarom is hulle ook in sy huis gewees. Maar ons kan nie dit vanuit die skrif uit bepaal dat dit werklik so was nie. Maar dit is net ongelooflik dat hierdie familie is by mekaar, en tussen hulle is hierdie vrou wat 7 duiwels in haar gehad het. Sy was 'n slegte vrou, en hulle het geweet, sy's 'n slegte vrou. Almal het geweet, hierdie vrou wat hierin kom, is 'n slegte vrou. Nou ek wil vir jou vra iets. As jy besef, vanuit die skrif uit, hoe lyk 'n fariseer? 'n Fariseer is hierdie persoon wat op 'n hoë troon sit, en almal beoordeel, en almal oordeel. Want in sy lewe is hy net soveel beter as aan die ander. Hoe dink jy, moes hierdie vrou Maria gevoel het om in die huis in te gaan, terwyl sy geweet het, die oomblik as sy vir haar voete in die fariseer se huis sit, wat gaan die res van die mense sê? Nee, so nie. Is dit nie die eerste gedagte wat jy kry nie? Jy weet by jouself, as ek nou oor die Here praat, is die moeilikheid. Maria stap in 'n huis en wat sy weet, hierdie huis behoort aan 'n fariseer, hierdie huis behoort aan iemand wat ek weet, as ek hierin stap, gaan ek nie maklik ontvang word. Daar gaan nie 'n blywende ding wees wat gaan plaasvind en mense gaan bly wees oor hier kom Maria in, 'n ongeredde vrou, haar lewe is verander. Hoe bly is ons Maria's hier nie? Wat sou sy? En sy het dit geweet. Sy het geweet. Maar jy sien, in haar lewe, en ek wil hê van die begin af, moet dit meer en meer, dat jy moet dit laat oorspoel oor jou. Hierdie vrou is nie bang vir wat mense oor haar gaan sê nie. Sy weet, sy gaan haar naam met 'n plank slaan. Sy weet dit. Sy weet wat vir haar wag. Die fariseërs het baie keer gesê, as Jesus gegaan het na die sondaars toe, en hy het gekuier by die sondaars, dan sê hulle vir sy disippels, wat soek hy saam met die sondaars en die tollenaars? Maar hierdie vrou in haar lewe is die karaktertrek wat Jesus verduidelik as hy sê in Matteus 5 vers 3, geseënd is die wat arm van gees is. Wat is arm van gees? Arm van gees beteken, ek besef, daar is niks in my lewe wat kan enigsins betaal vir dit wat Christus gedoen het. Betogos in die Grieks. Ek is absoluut in bankrotskap as dit kom by wat hy vir my gedoen het. Dis iemand wat geseënd is. Dis iemand wat makarios is, gelukkig is iemand wat besef, Here, ek is arm. Ek kan niks vir u gee nie. Daar's niks in my lewe wat ek vir u kan gee, wat kan maak om te sê dankie vir wat u vir my in my lewe gedoen het. En dit moet eers vir mekaar sê. Maria gaan nie betaal vir wat Jesus vir haar gedoen het nie. Sy is iemand wat wil gee uit die dankbaarheid van haar hart uit.
Sy kom na haar huis toe, met alles wat vir haar wag. En ek is seker, Maria het net met 'n absolute opgewondenheid gekom en gesê, ek wil kom dankie sê. Ek wil kom dankie sê vir hierdie een wat my lewe verander het. En Maria bring 'n half liter baie duur nardesolie. Nardesolie wat van baie ver af gekom het, wat hulle moes inbring, en jy het sekere kwaliteite gehad van nardesolie. Sy bring die beste wat sy gehad het. En sy kom na Jesus toe, en as sy voor hom kom, is hy klaar besig om te huil. 'n Vrou wat absolute dankbaarheid het teenoor hierdie een wat haar gered het. En sy kom verby almal, met almal wat na haar kyk, maar sy het nie 'n saak met hulle nie, want haar oë is gefestig op hierdie ene. Hierdie een wat haar lewe kom verander het. En sy stap reguit na hom toe, en sy val voor hom. Terwyl sy besig is om te huil, sy besig om die trane op sy voete te val. En onthou, die voete is die vuilste plek van 'n persoon in daardie tyd. As jy gestap het deur die strate van Jerusalem, Betanië, sou jy 10 teenoor 1 allerhande mis en goedes deur jou voete gekom het. Dit was vuil geweest. Daarom was die gebruik geweest dat as jy by die huis gekom het, wat het hulle met jou voete gedoen onmiddellik? Die huisheer, hy het 'n slaaf gekry en gesê, kom was hierdie manne en vroue se voete. En Jesus gaan met Simon praat, die fariseer in Lukas, en hom sê, jy het nie die normale gebruik eers aan my gedoen nie. En hier stap 'n vrou in, en sy huil op sy voete, en sy vat haar hare, dit wat 'n vrou ongelooflik op trots is, dit wat vir haar wonderlik is, vat sy hare en sy maak dit skoon. Van die vroue, noem jouself, vuil voete, en jy vat jou hare en jy is besig om dit skoon te maak. Jy kan sien 'n vrou hierson, wat net glad nie bekommerd is oor haarself. Het gaan nie oor haarself. En dan terwyl sy dit doen, dan gooi sy die salf uit. Lukas sê sy gooi dit ook oor sy kop uit. Sy gooi dit oor sy voete. Sy maak die hele botteltjie leeg. En in haar hele karakter is sy besig om uit te beeld 'n vrou wat absoluut sê, ek is 'n slaaf van U. Wie wat wedergeboorte? Wie wat veroorsaak wedergeboorte? Wedergeboorte veroorsaak mense wat in nederigheid voor die Verlosser val en sê, al wat ek verdien is om 'n slaaf te wees. Ek verdien niks anders te nie. Onthou jy toe die jong man, die verlore seun, terughardloop na die huis toe, wat is sy eerste gedagte as hy by sy pa kom? Ek gaan vir my pa onderhandel. Ek gaan vir my pa sê, pa, ek weet ek moet nie meer 'n seun van pa wees nie, ek het nou al die goed gevat, maar pa, ek is daarom pa se seun. Kom ons onderhandel daarom net so 'n bietjie, behandel my daarom net redelik goed. Wat sê die verlore seun? Pa, ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Sy gedagte is, pa, maak my een van hierdie slawe. Dis vir my genoeg. In haar lewe wys sy in die begin van Johannes 12 vir ons wat dit beteken om diensknegt te wees. Wat beteken dit om slaaf te wees? Jy sal sien, Jesus gaan verder daaroor praat. As jy net verder lees in Johannes 12, kyk, Johannes 12 vers 24. Johannes 12 vers 24. Voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond sal val en sterf nie, bly dit alleen, maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Wie sy lewe liefhet, sal dit verloor, maar wie sy lewe haat in hierdie wêreld, sal dit bewaar vir die ewige lewe. Wat vra die Here vir ons? Wat is disippelskap? Dis jou lewe verloor. Dis jou lewe verloor. Dis nie 'n gedagte van, Here, ek sal 'n gedeelte van myself vir U gee nie. Dis, Here, ek gaan sterwe totaal geheel en al in myself.
Want dan alleen kan die koringkorrel vrug dra. Die koring kan nie daar staan, die koringkorrel, kinders, koringkorrel, besluit by homself, ek gaan net die helfte vir myself gee. Hierdie gedeelte, daaruit kan enigiets uitkom, maar hierdie gedeelte behoort aan my. 'n Koringkorrel moet totaal geheel en al sterwe, sodat daar vrug kan kom, en dis wat die Bybel hier sê. En dan sê hy vers 25, luister weer, wie sy lewe lief het, sal dit verloor. Het jy jou lewe lief in hierdie wêreld? Wat beteken dit om jou lewe lief te hê in hierdie wêreld? Dit beteken jy is so bekommerd oor wat ander mense van jou dink. Wie sy lewe haat in hierdie wêreld, beteken my lewe gaan nie oor myself nie. My lewe gaan oor die Here. Sal dit bewaar vir die ewige lewe. As iemand my dien, laat hom my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. En as iemand my dien, sal die Vader hom eer. Daar sal 'n tydperk wees van die Vader jou sal eer. Jy sal nie geëer word hier op aarde nie. Daarom sê die Bybel, as mense alles wat goed is van jou sê, onthou hulle dieselfde gesê ook van die valse profete. Hulle gaan nie jou prys op aarde nie. Hulle gaan al wat sleg is van jou sê, want so het hulle ook met die profete voor my gedoen. Disippelskap beteken alles opgee. Alles vir die Here gee, alles prys gee. En terwyl Maria dit doen met hierdie nardesalf, is daar 'n wiskundige in die kamer. Hy het sy kalkulator uitgehaal. Hy is besig met sommetjies te doen. Nardesalf. Koop by die plaaslike supermark. Goeie nardesalf. Ek ruik dis goeie nardesalf. Prys van goeie nardesalf by Betsy se winkel is gelyk aan. En dan sê hy vir Jesus die ongelooflike. Jy sien, hy het dit klaar uitgewerk. Hy sê, hierdie goede se prys is wat? 300 pennings. Hy het klaar die som gemaak. En wie wat die amazing is van die som wat gemaak word, ons gaan aan die einde daaroor praat, daar is 'n som wat jy beter maak. Want jy moet vir jouself afvra, wat is Jesus vir jou werd? Daar gaan 'n som gemaak word, en ons sal aan die einde daarna kyk. Maar hy begin sommer dadelik, en hy begin hierdie som te maak, en hy sê vir homself, hoor hierso, hierdie is belaglik, ons is besig om te mors. En hy sê dit ook. Hy sê ook dadelik daar vir hulle, Judas, die seun van Simon wat hom sou verraai, vers 5, waarom is hierdie salf nie vir 300 pennings verkoop en die geld aan die armes gegee nie? Ag, hy klink so mooi. Die stroom drup van sy mond af. Ons moes al hierdie geldjies gevat het en ons moes vir die armes gegee het. En nou het julle alles gevat en julle dit uitgegooi op sy voete. Wat is nou werd? Ons beter om te mors. Ons moet nie mors nie. En daarom, omdat sy hele lewe gaan oor die sommetjies maak, want die Bybel sê vir ons, en die Bybel is baie eerlik oor wat jy is. Jy is dalk nie. Jy wil nie regtig sê ou is 'n dief nie. Hy nou net van neem. Of hy's 'n kleptomaan. Die Bybel sê nie van kleptomaan of enige ander maan nie. Al wat die Bybel sê is, jy is 'n dief. En dis die begeerte van jou hart, jy wil bymekaar maak. En dit is hierdie man. Hy is 'n dief. En die groot ding wat hy sy bekommernis is, hoor hierso, hierdie skep 'n president. Wat bedoel ek daarmee? Skep 'n president. Imagine nou as Maria 300 pennings gee vir hierdie nardesalf, wat gaan daar van my gevra word? Ek meen, wat gaan dit vir my kos?
As dit die standaard is, nou moet ons nou net almal in die standaard voldoen. Klink nie lekker nie. Enigiets wat ek nou gaan bydra, gaan nie goed klink meer nie. Jy sien, die res van die disippels was ook die hele tyd daar. Hulle het gehou daarvan om geldjies te tel. Onthou jy toe Jesus by die tempel gesit het? En Jesus, waar gaan neem hy stelling in toe hy by die tempel gaan sit? Reg by die boks. Waar hy die geld ingooi. Hoekom het Jesus reg by die boks gaan sit? Dis weird, dat jy vinnig kan sien by wat mense vir die Here gee, waar hulle harte is. Is nie so nie? Is dit so? Die manier wat mense in hulle lewens vir die Here gee, is 'n goeie bepalende faktor wat hulle van hom dink. En Jesus gaan sit daar, en die disippels kyk hoe die fariseërs inkom, die ryk ouens, hulle gooi in, en hulle sê, oh my. En dan kom 'n vroukie in en sy gooi die laaste stukkies in wat sy gehad het. En hulle moes gesê het, oh wel, hoopa kom 'n fariseer wat daai opmaak, en daai pretty bad. En Jesus sê, weet jy, daai vrou het meer gegee as almal saam. Maria Magdalena het alles gegee. Judas, vir hom is 300 pennings baie. Wat is 300 pennings? Miskien wil jy weet, Johan, gee vir my 'n idee wat 300 pennings, dat ek hom net uitwerk by die boeke. Of 'n klop. Wie wat is 300 pennings in jou geld? Jy moet saam met my vertel, wat is jou salaris in 'n jaar? OK? So kry jou salaris in 'n jaar. Ek weet jy hou nie af van om daaroor te dink nie, maar net vir 'n oomblik. Kry jou salaris in jou kop vir 'n jaar. 300 pennings is 'n jaar se salaris gewees vir 'n gewone persoon. Het sy betaal vir haar redding? Want sien, meeste ouens, as jy dit sê, hoor hierso, hier is Maria en sy gee 300 pennings, 'n hele salaris van 'n hele jaar lank gee sy. Dan sê mense, ja, maar jy moenie jou redding probeer koop nie. Ja, sy was nie besig om haar redding te koop nie. Nee, sy was nie. Sy was besig om te sê, Here, dankie, ek wil graag meer gee, maar dis op die stadium wat ek het. Om te gee vir die Here het niks uit te waai, en ek praat nie net hier van geld nie. Om vir die Here te gee het niks uit te waai met redding koop nie. Jy kan nie jou redding koop nie. Ons het dit van Johannes op begin af gesê, dis alles die werk van God. Hierdie is 'n vrou wat dit besef en sê, Here Jesus, ek is dankbaar. Miskien wil jy vir Maria sê, Maria, jy moet dit net nie laat lyk asof hierdie 'n ding is waar jy moet iets doen vir jou redding. Ek sien baie keer, as ek die tyd kry en ek moet kyk, hoe gaan dit daar so op Facebook? Dan kom ek op Facebook, dit is 'n frightening plek. Gelukkig het ek al so baie mense geblok, ek kan nou in 'n week sien wat op een bladsy aangaan. Maar dan kom jy daar en dan haal ouens teksverse aan. En wie wat die meeste teksverse wat aangehaal word? Is teksverse wat hulle dink vir hulle sê jy hoef niks te doen nie. En met myself, wow, eerstens het jy daai teksvers gaan lees, die res wat daarop volg en wat voor dit is. Het jy die hoofstukke voor dit gelees? Want jy gaan nie daai vers verstaan as jy die res verstaan nie. Maar Judas, dis net te veel vir ou Judas. En daarom sê Jesus vir Simon, wat ook in Lukas by die tafel was, wat 'n fariseer was, wat melaats was, sê Jesus 'n interessante ding. Onthou, die fariseer moet baie bly wees oor die melaatsheid wat van hom gereinig is. Wat sê Jesus vir hom? Want Simon het ook 'n probleem gehad met Jesus. Was nie net Judas nie. Johannes lig vir Judas uit, want hy wil vir jou verwys oor die prys wat betaal is en wat Judas gaan betaal. Dis hoekom hy vir Judas wys. Maar het was nie net Judas wat ongelukkig is nie. Die Bybel sê vir hom, al die disippels en Simon die fariseer was ook ongelukkig. En Jesus sê vir hulle, daarom sê ek vir jou, haar sondes wat baie is vergewe. Want sy het baie lief gehad, maar hy vir wie weinig vergewe is, het weinig lief.
As jy weinig vergewe is, het jy weinig lief. Wie van julle is weinig iets vergewe deur die Here? Kan ek net jou hand sien asseblief? Weinig vergewe. Wie wat beteken weinig? Baie min. Wie van julle is baie min vergewe? Ek het my hart gegee vir die Here toe ek 5 jaar oud was, vir die Here begin lewe. Wie wat? Ek is frightening in die skuld by die Here. En hy het alles kom dra aan die kruis van Golgotha vir my. Ek skuld alles. En daar is niemand wat hier sit wat kan sê ek is weinig vergewe nie. Dis wat Jesus besig is om te probeer sê. Daar's niemand wat kan sê ek is weinig vergewe nie. Want hier sit 'n Fariseer. Ou Simon, hy is genees van melaatsheid. Hy moes net so dankbaar gewees het. Maar die een wat besef hoe baie hulle vergewe is baie dankbaar. Judas daarenteen, hy het nou sy calculator uitgehaal en 300 pennings het hy ingeslaan, dit het uitgeskop, dit was nogal redelik kwaai, 'n jaar se salaris. Toe besluit Judas by homself, die beste gaan wees dat hy maar vir Jesus verkoop, dat hy 'n geldjie kan kry. En die interessante is die prys wat hy betaal het. Wil jy die prys gaan kyk? Kom ons gaan kyk die prys. Exodus 21. Exodus 21 vers 32. Exodus 21 vers 32. Luister hier wat gebeur. Die Here is besig om reëls te maak oor wat gebeur as jy iemand verloor. Luister vers 32. As die bees 'n slaaf of slavin stoot, moet hy aan hulle heer 30 sikkel silwer gee en die bees moet gestenig word. So wat beteken dat die slaaf gestoot is? Beteken die slaaf is doodgemaak deur 'n bees. En as die slaaf doodgemaak is deur 'n bees, wat was die prys wat jy betaal het vir daai slaaf wat doodgemaak is? 30 sikkels silwer. Jesus was vir Judas soveel werd soos 'n dooie slaaf. Dit nie ironies nie. En die prys wat hy wou gehad het van Jesus was die prys wat jy betaal vir iemand om hom wat dood is en hy's 'n slaaf en hy's dood. Dis wat hy vir my werd is. En daarom, omdat ek nie bereid is om alles te gee in my lewe nie, want dit is wat wedergeboorte beteken, gaan ek 'n prys uitmaak, en omdat hierdie prys in Judas se lewe so geraak het, dat nou Judas al hoe meer agterkom, en die prys raak al hoe duur, toe sê hy, die beste is, ek wil niks vir hom betaal nie, kom ek kyk of ek uit hom geld kan maak. En dis wat valse profete vandag nog doen. Omdat hulle nie bereid is om vir hom alles te gee nie, kyk hulle hoeveel geld hulle uit hom kan maak. Jy sien, of ek gaan sy slaaf word, of hy word my slaaf. Dis die twee. Of ek word sy slaaf, of hy gaan my slaaf word, en hy gaan doen alles wat ek wil hê hy moet doen. En dis hoekom ons gebedslewe so lyk, wat ons sê, Here Jesus, doen dit, en doen dit, en doen dit, en doen dit, en doen dit. En as jy nie dit, en dit, en dit, en dit doen nie, dan gaan ek nie vir jy lewe nie. Here, maak gesond. Here, gee my finansies. Here, asseblief, gee vir my hierdie seëning, en daai ding, en daai ding, en daai ding. En Here, as jy nie dit vir my gee nie, dan hou ek nie meer van nie. En dan sê Jesus vir Judas, en ek wil nie baie lank daarin tyd spandeer nie, maar is interessant dat Jesus vir Judas sê, die armes het julle altyd by julle. Net kortliks, die armes gaan altyd daar wees. Daar gaan nie een tyd in die geskiedenis wees wat armoede gaan ophou nie. Nog nooit nie. Maak nie saak wat enige regering probeer beloof nie, armoede gaan nie ophou nie. Wie, hoekom? Kom ek lees vir jou 'n paar teksverse. Jy kan net so sit en luister na die teksverse wat ek vir jou wil lees. Deuteronomium 15 vers 11. Want die armes sal in die land nie ontbreek nie.
Daarom gee ek jou bevel en sê, jy moet jou hand wyd oopmaak vir jou broer, vir die ellendige en die arme in jou land. Daarom sê die Here, daarom wil ek wat van jou vra en wat van jou toets. Hoe wyd is jou arms oop vir jou medebroer en suster wat swaar kry? Daarom is hulle daar. Wie het hulle daar geplaas? Spreuke 30 vers 8. Hou valsheid en leentaal ver van my af, gee my nie armoede of rykdom nie. Laat my nie geniet die brood wat ek bestem is. Vers 9, dat ek nie as ek oorversadig geword het, u verloon nie. Wie is die Here? En dat ek nie as ek arm geword het, steel en my aan die naam van die Here vergryp nie. So, die Spreukedigter sê, Here, moenie my arm maak of ryk nie. Here, ek wil nie te ryk wees dat ek u vergeet nie, en ek wil nie te arm wees dat ek steel nie. Dis min of meer waar jy hoort. Job 34 vers 19, hoeveel minder aan hom wat die vorste nie voortrek nie, en op die vername nie meer ag gee as op die arme nie, want almal is die werk van sy hande. Armoede is die werk van sy. Julle sukkel om hierdie goedes te sê. Die Bybel sê vir ons, armoede is die werk van wie se hande? God se hande. Is rykdom die werke van God se hande? Ja. Wie maak ryk en wie maak arm? Net soos hy blind maak, doof maak, siende maak, wie is dit wat dit doen? God is dit wat dit doen. Ons het gepraat die week in die radiopraatjie. Dis God wat binne in die moederskoot besig is om die kind te vorm, en hy vorm hom sonder dat hy kan sien. Hoekom? Want ek het 'n plan en 'n doel met jou. En ek maak jou besonder. En dieselfde kom die Here en hy sê, ek maak ryk en ek maak arm. Spreuke 14 vers 31, wie die geringe verdruk, versmaad sy maker, maar hy wat hom oor die behoeftige ontferm, eer hom. Spreuke 22 vers 2, rykes en armes ontmoet mekaar, die Here het hulle almal gemaak. Ek kan vir jou baie daaroor vertel, oor rykdom en armoede. En hoe die wêreld vir ons wys, rykdom en armoede bly so. Net so vinnig 'n verhaal, net om dit vir julle te illustreer. In Cuba, toe die mense uit Cuba uit moes vlug, 10 jaar later het 'n oue opname gemaak oor al die mense wat uit Cuba uit gevlug het in daai tyd. En wie wat hy agtergekom? Die rykes was weer ryk in Amerika. Die middelklas was weer middelklas in Amerika. En die armes was weer arm in Amerika. Hoekom? God het hulle so gemaak. Een van die aspekte van hierdie hele gedagte is om te sê, Here, waarvoor wil U hê moet ek doen? Eerstens, om te gee verander. Om te gee verander. Maar die belangrikste is heel eers in jou lewe om by die plek uit te kom en te sê, wie wat alles behoort aan die Here. En as alles aan die Here behoort, gaan dit maklik wees om vir die armes te gee, is dit nie? Wie gaan die maklikste vir die armes gee? Judas of Maria? Dit is nie interessant nie. Judas gaan niks vir die armes gee nie, want jy is bekommerd oor die armes. Nee, die Bybel sê hy is 'n dief. So ek hoef nie te oordeel nie, die Bybel sê vir my wat hy is. As jy nie eers vir die Here kan gee nie, vergeet om vir die armes te gee. Dit is gewoonlik die mense wat bereid is om vir die Here te gee, wat ook op jou einde vir die armes sorg. Ons hou van ons geld. Dit is nie so nie. Een van die moeilikste dinge in ons lewens, en dis omdat dit ons God is geld. Waar is my klein geld? Ek het my klein geld by die huis gelos. Dis moeilikheid. Nou is daar net groot geld. Ek hoop niemand sien my nie. Geld. Die bewustheid van geld, die soeke vir geld in my lewe. Jesus roep jou op, en ek wil nou 'n paar teksverse in Lukas deurgaan. Jesus roep jou op, en ons sien dit in Maria Magdalena, en ons gaan dit sien in die res van die mense wat na Jerusalem toe kom. Wie wat ongelooflik is, hoekom het die ander na Betanië toe gekom uit Jerusalem uit? Het jy dit gesien in die laaste gedeelte? Hoekom het hulle gekom? Hulle het vir Lazarus, en hulle wil terloop vir Jesus ook sien. Wat het hulle kom sien? Wat presies hulle nog die hele tyd wou sien van die begin van Johannes af.
wonderwerke en tekens. En Jesus sê oor en oor en oor, dis 'n owerspelige geslag wat soek vir wonders en tekens. Hulle sal kom van heine en verre as jy vir hulle tekens gee. Hoe pak jy 'n kerk? Beloof wonders en tekens. En daarom hierdie mense kom ook. Hulle kom want wat is hulle op soek na? Hulle is op soek na die slaaf Jesus wat vir hulle toertjie sal doen sodat hulle entertain sal wees. En solank hy toertjies doen, is ons bly. Solank as hy vir ons brood gee, is dit great. Maar pas op vir daai dag wanneer dit in my lewe moeilik gaan. Want toe Jesus aan die kruis sterwe, is nie een van hulle meer daar. Ek wil afsluit en ek wil hê ons moet gou 'n paar gedeeltes in Lukas gaan kyk en ek wil afsluit met hierdie hele ding van die prys wat dit beteken om 'n kind van die Here te wees. Lukas 9. Kom ons begin by Lukas 9. Lukas 9. Lukas 9, kom ons lees van vers 23 af. Wat sê die Bybel? Is die prys laag of is die prys hoog? Onthou, wedergeboorte vind deur God plaas. Ek wil dit herhaal. Jy moet nooit in jou lewe dink jy gaan in die hemel kom deur enigiets wat jy gedoen het nie. Dit wat ek doen is 'n stap wat ek neem in dankbaarheid. Vers 23. En hy sê vir almal, as iemand agter my wil kom, moet hy homself verloon, sy kruis elke dag opneem en my volg. So wat is die konstante wat die Here ons oproep in ons lewens? Is om jou kruis elke dag op te neem. En dis waarom redding, geloof wat redding voortspruit, is iemand wat aanhou met elke dag met die Here pad stap. Dis iemand wat begin nie, dis die saaier wat sê, daar's ouens wat begin en hulle is baie bly, maar op die ou ende verlaat hulle die Here. Dis 'n konstante opneem van jou kruis en my volg. Wat beteken dit vir 'n Jood? As 'n Jood hierdie gelees het en 'n heiden het dit gelees en hy het gesê, neem jou kruis op en volg my. Hy het geweet wat dit beteken. Hy het geweet, dit beteken nie 'n kruisie om my nek nie. Dit beteken ek gaan sterwe. Vers 24. Want elkeen wat sy lewe red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, hy sal dit red. Wat baat dit 'n mens tog as hy die hele wêreld win, maar homself verloor of skade aandoen? Want elkeen wat hom skaam vir my en my woorde, vir hom sal die Seun van die mens hom skaam wanneer hy kom in sy heerlikheid en die van die Vader en die heilige engele. Kan jy sien dat Maria die beeld is van wat dit beteken om kind van die Here te wees? Sy's nie die uitsondering. En ek is bekommerd baie keer, dink ons by onsself, wel ek is nie Maria nie en ek is nie Judas nie, maar ek is in die middel. Cyril? Daar is nie in die middel Cyrils nie. In die middel Cyrils is waar? In die hel, want hy sê ek gaan jou uit my mond uit spoeg, braak is die Griekse woord. Vers 27, ek sê vir julle, om die waarheid, daar is sommige van die wat hier staan, wat die dood sekerlik nie sal smaak, voordat hy die koninkryk van God gesien het nie. Hy vertel ook vir hulle sou nou die bergpredikasie, maar hy vertel ook vir hulle sal sterwe voor. Dan blaai jy aan. Lukas 9, vers 57. En terwyl hulle op reis was, sê iemand op die pad vir hom, Here, ek sal U volg waar U ook mag gaan. Klink mooi. Klink soos iemand wat wedergeboorte ervaar het. Hier is iemand wat vorentoe kom, sê, Here, ek sal U volg waar U ook al wil gaan. Kan jy hom hoor? Hand opgesteek, vorentoe gestap, gesê, Here, hier is ek. Ek sal U volg. Onmiddellik word sy naam in die hemel opgeteken en gesê,
Ekositredu, hier is hy, kruitstaf, teken sy naam op, hy is in die hemel, hy het 'n besluit vir die Here geneem, hy het gesê, ek sal nie volg waar jy ook al gaan. Is dit nie? Het Johan geteken, in die boek, opgeskryf. Toe sê Jesus vir hom, die jakkals het gate en die voëls van die hemel het neste, maar die seun van die mens het geen plek waar hy sy hoof kan neerlê nie. Wat sê Jesus vir hom? Gaan nie lekker wees. Gaan nie lekker wees. Om die waarheid te sê, jy kan dalk alles verloor. Is jy bereid om dit te doen? Vers 59. En hy sê aan 'n ander een, volg my. Maar hy antwoord, Here, laat my toe om eers my vader te begrawe. Dit klink vir ons na 'n fantastiese voorbeeld, ons daaroor al gepraat. Hy wil maar net sy vader begrawe. Beteken hy wil maar wag vir die erfporsie. OK. En Jesus sê vir hom, laat die dooies hulle eie dooies begrawe. Jy's 'n dooie. Is jy 'n dooie? Jou hele lewe gaan soos Judas in terme van kaching. Almal oor jy dink is heeltyd kaching, ching, ching. My beroep ching. My werk ching. Wat my kinders gaan doen ching. Wat my vrou aan het ching. Hoe ons lewe ching. Ching, ching, ching. Ons moet pas op in ons lewens, dat dit is nie waaroor dit gaan in ons lewens nie. Want dis wat hy sê vir hierdie man, jy's besig om die dooies te begrawe. Jy's besig om die hele tyd agter dooies aan te hardloop. Geld is dood. Vers 61, en 'n ander een het hy ook gesê, Here, ek sal U volg, maar laat my eers toe om afskeid te neem van die wat in my huis is. Hy wil hom net babai sien. En Jesus antwoord hom, niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en agtertoe kyk is geskik vir die koninkryk van God nie. Lot se vrou, die hele tyd besig om agter te kyk. Die kyk na die lewe. Ek kan nie glo dat daar kinders van die Here is en daar buitekant na die lewe kyk en sê, "Joe, gas ek maar net so hard kon party soos hulle, want nou kan ek nie want ek is 'n Christen." Dit sal almal lekker wees om oor die spoed te kon reis en daai ou wat nou verby my gekom het. Maar nou is ek 'n Christen, nou kan ek dit nie doen. As jy kind van die Here is, dan lewe jy en jy is dankbaar teenoor die een wat jou lewe gered het. Ek wil laaste gedeelte, Lukas 14, ons sluit af met hierdie gedeelte, Lukas 14. Vers 28. Ek wil gesê ons gaan afsluit met die hele gedagte van daar moet 'n prys bepaal word. Pryse moet bepaal word. Haal jou kalkulator uit. Op hierdie stadium in die diens, nou kan jy jou kalkulator uithaal. OK? Nou kan jy dit wel doen. Nou kan jy wel gaan sit soos Judas gesit het en die Here roep jou op om jou kalkulator uit te haal en uit te werk. Gaan dit vir jou die moeite werd. Jy sien, een van die groot dinge wat ons baie keer doen is in ons evangelisasie van ander, wil ons so graag hê dat mense moet gered word, dat ons die baken van Jesus se kruisiging en alles wat hy kom doen het half so daaronder sit. En ons wil so graag hê dat iemand in die hemel moet kom, so ons sê vir hom, wie wat, moet asseblief net nie enigiets los nie, die Here wil jou hê net soos jy is. En daar staan liedere wat dit sê. Ek sien dit nêrens in die Bybel. Hy soek dooies, wat geleef het, wat gesterf het in hom, nou lewe in hom, maar dood is in hulle self. Dis wat hy soek. En hy sê, neem jou kruis op en volg my. Ons het dit oor en oor gesien. So wat is dit? Daar is 'n prys. Kyk na hierdie gedeelte. Lukas 14 vers 28. Want wie van julle wat 'n toring wil bou, gaan nie eers sit en die koste bereken of hy die middele het om dit uit te voer nie. Sodat hy die fondament gelê het, nie in staat is om dit te voltooi nie. Almal wat dit sien, nie miskien met hom begin spot nie. En sê, hierdie man het begin bou en kon nie klaar kry nie. Of wat 'n koning wat optrek om teen 'n ander koning slag te lewer, gaan nie eers sit en beraadslag of hy in staat is om met 10.000 die een te ontmoet, wat met 20.000 teen hom kom nie. Anders stuur jy die gesantskap, as die ander een nog ver is, en vra vredesvoorwaardes.
so kan dan ook niemand van julle, wat nie afsien van al sy besittings, my disippels wees nie. Is dit wat Johan Louw sê? Die Bybel sê, so kan dan ook niemand wat ook nie afskeid neem van al sy besittings my disipel wees nie. Wat beteken dit? Jy moet alles wat jy het voor die altaar van God neersit en sê, Here, gebruik soos jy wil. En as jy alles wil vat, ons het ook reg. Vers 34, die sout is goed, maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit smaaklik gemaak word? Dit is nie bruikbaar vir die grond of vir die ashoop nie. Hulle gooi dit buitekant weg. Wie ore het om te hoor, laat hom hoor. Maria is 'n voorbeeld vir elke gelowige. Om te sê, Here Jesus, ek is dankbaar vir alles wat U vir my gedoen het. Dat U my gered het, dat U my gekies het, alles wat U in my lewe bewerkstellig het deur die Gees, ek behoort volkome aan U. Ek is U slaaf. En daarom was Maria bereid om in alles wat sy gedoen het vir die Here dit te doen en sy voete te was. Weet wat's interessant, ons gaan nou oorgaan in die tydperk wat voor lê, gaan ons by 'n punt kom waar Jesus wat gaan doen? Sy disippels se voete was. Hier het die mindere, die meerdere se voete gewas. Maar daar gaan 'n stadium kom wat ons in Johannes gaan inbeweeg waar die meerdere die mindere se voete gaan was. Die kruis van Golgotha is 'n amazing baken in die geskiedenis van gelowiges deur al die eeue wat gesê het, my meester het vir my alles gegee. My alles. Gee ek vir hom. Amen. Kom ons bid saam. Here Jesus, hoe ongelooflik is die liefde nie. En Maria het dit ontdek. 'n Vroutjie wat vol was met 7 duiwels. 'n Sondares, bekend in die hele omgewing as 'n slegte vrou. Here, ons weet nie wat daai dag gebeur het nie. Maar ons weet, U het dit beplan voor die grondlegging van die aarde. U was reguit op pad na 'n vroutjie wat U wou ontmoet. En wat 'n vryheid het sy nie ontdek in U nie. 'n Vryheid wat gemaak het dat sy alles vir U wil gee. 'n Vryheid wat gemaak het dat terwyl haar suster besig is om kos te maak, wil sy maar net by U voete sit. Sy wil maar net luister. Sy kan nie genoeg kry van die woorde nie. En Here, Maria is 'n voorbeeld van wat veroorsaak moet word in ons as gelowiges se lewens as U inkom. As U kom nuut maak. Ons moet ook so lewe dat niks meer vir ons belangrik is. As jy enigiets kom aanraak in ons lewens en dit kom vat, moet ons sê, Here, neem dit, mag dit tot diens wees van die koninkryk. U soek dankbare harte. Here, so baie keer in ons lewens is dit alles behalwe dankbaarheid wat U so baie keer in my lewe ervaar en sien. So baie keer wat ek met vriende of familie praat en ek het my calculator uit want ek is besig om vir myself uit te werk. Wat gaan dit vir my kos as ek nou my mond hier oopmaak? By die werk, wat gaan dit hier vir my kos? By die skool, wat gaan dit hier vir my kos? En Here, daarom plaas U vir Judas in die midde van hierdie verhaal. Om vir
vir ons duidelik te kom aanspreek en te sê, as jy nie bereid om alles vir my te gee nie, gaan jy op jou einde vir my verkoop, vir 'n slaaf, vir 'n dooie slaaf. Here, mag elkeen van ons in ons lewens die knie voor U buig, voor U neerval. En as ons opstaan, ons kruis opneem en sê, Here Jesus, ek wil sterwe in myself elke dag. Ek wil nie meer hê dat dit ek is wat leef nie, maar dat dit U is wat in my lewe. Amen. Ek wil ons afsluit met hierdie lied, Who am I, that the Lord of all the earth would care to know my name. Dis 'n ding wat ons altyd as kinders van die Here, moet ons altyd by hierdie ding kom, ons is al sprakeloos in dit. Want ons kan nie verstaan hoekom die Here met my hierdie pad gestaan. Daarom sê die Bybel vir ons, niemand van ons kan roem oor enigiets. En hoe meer ons onsself leer ken, wie ons is, en hoe baie keer ons val, dan vra ons vir mekaar baie keer, vir myself vra ek vir myself af, hoekom het hy vir my gekies? Hoekom het hy vir my gesterf? En dis wat hierdie lied sê, dis die gebrokenheid in ons harte om te sê, Here, ek wil nog meer vir U gee. Want U is so goed vir my. Kom ons staan en ons sing hierdie lekker sang. Who am I that the Lord of all the earth care to know my name, care to feel my hurt? Who am I that the bright morning star would choose to light the way for my ever wandering heart? Not because of who I am, but
behoort aan hom. En ek gaan eendag vir ewig saam met hom wees. En enigiets wat op aarde is, wat ek moet betaal, is niks in vergelyking met wat hy vir my gegee het. Ontvang die seën van die Here en gaan huis toe in sy wonderlike vrede. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees en bly, totdat Jesus Christus ons kom haal. Amen.